Hoofstuk 85. Hierdie hoofstuk berus op Johannes 21 vers 1 tot 22. Weereens by die see. Jesus het afgespreek om sy disippels in Galilea te ontmoet, en kort na afloop van die Pasgaweek het hulle al daarheen begewe. Hul afwesigheid uit Jerusalem tydens die fees sou as afvalligheid en kettery vertolk geword het. Hulle het dus gewag totdat dit oor was. Maar toe dit verby was, het hulle gretig huiswaarts gekeer om die Heiland te ontmoet, soos hy hulle beveel het. 7 van die disippels het saamgereis. Hulle was in die nederige drag van visserslui gekleer. Aan aardse besittings was hulle arm, maar ryk in die kennis en die beoefening van die waarheid, wat hulle uit die hemelse oogpunt met die hoogste rang as leraars beklee het. Hulle het nie aan die profete skole geleer nie, maar 3 jaar lank is hulle deur die grootste onderwyser wat die wêreld ooit geken het, onderrig. Onder sy opleiding het hulle verhewe, intelligent en verfyn geword. Werktuie deur wie mense na 'n kennis van die waarheid gelei kon word. 'n Groot deel van Christus se bediening is by die see van Galilea deurgebring. Toe die disippels op 'n plek bymekaar kom waar hulle ongestoord sou kon verkeer, vind hulle al skielik omring deur herinneringe aan Jesus en sy magtige dade. Op die see, toe hulle paniek bevange was en die verwoede storm gedreig het om hulle te verpletter, het Jesus op die golwe geloop en hulle gered. Hier het die orkaan op sy woord gaan lê. Voor hulle was die strand waar meer as 10.000 mense met 'n paar klein broodjies en visse gevoed is. Nie ver daarvandaan nie was Kapernaum, die toneel van soveel wonderwerke. Toe die disippels die toneel so beskou, was al gedagtes vol van die woorde en werke van die Heiland. Dit was 'n aangename aand, en Petrus, in wie die ou liefde vir bote en visvang nog gesmeel het voorgestel hulle see toe moet gaan en hulle nette uitgooi. Hiervoor was almal te vinde. Hulle het in elk geval voedsel en klere nodig gehad, wat hulle met die opbrengs van 'n goeie vangs sou kon koop. Toe vaar hulle uit in hul boot, maar vang niks nie. Heel nag het hulle gesoeg, maar te vergeefs. Deur hierdie moeisame ure het hulle gesels oor hul afwesige Here en oor die wonderbare dinge wat hulle tydens sy bediening langs die see beleef het. Hulle het hul eie toekoms bespreek en het droefgeestig geword oor hulle vooruitsigte. Al die tyd het 'n eensame wagter hulle van die strand af dopgehou, hoewel hy self onsigbaar was. Eindelik het die dag gebreek. Die boot was maar 'n klein entjie van die kus af, en toe sien die disippels 'n vreemdeling op die strand staan wat na hulle roep. "My kinders, het julle nie iets om te eet nie?" Toe hulle ontkennend antwoord, sê hy vir hulle, "Gooi die net aan die regterkant van die skei en julle sal kry." Hulle het toe gegooi, en deur die menigte van visse was hulle nie meer in staat om dit te trek nie. Johannes het die vreemdeling herken en vir Petrus gesê, "Dit is die Here." Petrus was so bly en opgewonde dat hy sommer in die water gespring het en weldra het hy langs sy meester gestaan. Die ander disippels het die boot ingebring en die net vol visse saamgesleep. En toe hulle geland het, sien hulle 'n koolvuur op die grond en vis daarop lê en brood. Hulle was te verbaas om te vra waar die vuur en die kos vandaan kom. Jesus sê vir hulle, "Bring van die visse wat julle nou gevang het." Petrus het hom na die net gehaas wat hy gelos het en het sy broeders gehelp om dit aan wal te sleep. Met die werk afgehandel en met die voorbereidings getref, het Jesus die disippels beveel om te kom eet. Hy het die voedsel gebreek en onder hulle verdeel en is deur al 7 geëien. Die wonderbaarlike voeding van die 5.000 teen die berghelling het nou by hulle opgekom, maar 'n eienaardige ontzag het hulle oormeester, en hulle het die herreëse Heiland swygend aangekyk. Nog helder onthou hulle die dag by die see toe Jesus hulle aangesê het om hom te volg. Hulle onthou hoe hulle op sy bevel die see ingeroei het om hulle net te laat sak het, en toe die vang so groot was dat die net wou skeur. Toe het Jesus hulle geroep om hulle vissersbote te laat staan en beloof om hulle vissers van mense te maak. Dit was om hierdie toneel by hulle voor die gees te roep
en om die indruk dieper in te skerp dat hy die wonderwerk herhaal het. Sy daad was 'n bevestiging van die opdrag aan die disippels. Dit het hulle getoon dat die dood van hul meester hulle nie onthef het van hulle plig om die werk te verrig wat hy hulle gegee het nie. Hoewel hy nie meer persoonlik by hulle sou wees nie, en hulle nie meer die inkomste van hul vorige beroep sou geniet nie, sou die herreëse Heiland nog vir hulle sorg. Solank hulle sy werk doen, sou hy in hul behoeftes voorsien. En Jesus het 'n doel gehad toe hy hulle beveel het om die net aan die regterkant van die boot in te gooi. Aan daardie kant het hy op die strand gestaan. Dit was die kant van die geloof. As hulle saam met hom arbei, sy goddelike almag met hul menslike poging verenig, moet hulle sukses behaal. Nog 'n les moes Christus hulle leer in verband met Petrus. Petrus se verloning van sy Here was 'n skandelike teenstelling met sy voormalige versekering van trou. Hy het Christus 'n oneer aangedoen en het die vertroue van sy broeders geskok. Hulle het gedink hy sou nie toegelaat word om weer sy plek onder hulle in te neem nie, en hy het self gevoel dat hy hierdie vertroue verbeur het. Voordat hy dus toegelaat word om sy taak as apostel te hervat, moet hy voor hulle almal bewys gee van sy berou. Hiersonder sou sy sonde, selfs al het hy berou daaroor gehad, sy invloed as 'n bedienaar van Christus kon ondermyn. Die Heiland het hom die geleentheid gegee om die vertroue van sy broeders terug te win en om sover moontlik die smaad wat hy oor die evangelie gebring het te verwyder. Hier is 'n les vir al Christus se volgelinge. Die evangelie tref geen vergelyk met ongeregtigheid nie. Dit kan die sonde nie vergoeilik nie. Geheime sondes moet heimlik voor God bely word, maar vir die openlike sonde word 'n openlike belydenis vereis. Die smaad van die disippels se sonde word op Christus gewerp. Dit laat die Satan seevier en wankelmoedige siele struikel. Deur bewys van sy berou te gee, moet die disippels sover dit in sy mag is, hierdie verwyt verwyder. Terwyl Christus en die disippels langs die see geëet het, het die Heiland vir Petrus gesê: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief, meer as hulle hier? Verwysend na sy broeders. Petrus het eendag verklaar, al sou almal ook aanstoot aan u neem, ek sal nooit aanstoot neem nie. Matteus 26 vers 33. Maar nou het hy homself meer realisties getakseer. Ja, Here, het hy geantwoord, u weet dat ek u liefhet. Geen heftige versekering meer dat sy liefde groter is as die van sy broeders nie. Hy spreek nie self 'n mening oor sy toewyding uit nie. Op hom wat al die motiewe van die hart kan lees, beroep hy hom om 'n oordeel oor sy opregtheid te vel. U weet dat ek u liefhet. En Jesus sê vir hom: Laat my lammers wei. Weer stel Jesus Petrus op die proef en herhaal hy die woorde: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Die keer vra hy Petrus nie of hy hom liewer as sy broeders het nie. Die tweede antwoord was soos die eerste, sonder oordrewe versekering. Ja, Here, u weet dat ek u liefhet. En Jesus antwoord hom: Pas my skape op. Nog een keer stel Jesus die deurdringende vraag: Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus was bedroef. Hy het gedink Jesus twyfel aan sy liefde. Hy wist dat sy Here rede het om hom te wantrou, en met 'n seer hart antwoord hy: Here, u weet alles. U weet dat ek u liefhet. Weer het Jesus vir hom gesê: Laat my skape wei. 3 maal het Petrus sy Here openlik verloon, en 3 maal het Jesus aangedring op die versekering van sy liefde en trou met 'n vraag wat soos 'n dolk in sy gewonde hart was. Voor die ander disippels het Jesus die diepte van Petrus se berou blootgelê en hulle gewys hoe terdee die eens grootpraterige disipel nou verneder was. Petrus was van nature voortvarend en impulsief, en die Satan het hierdie karaktertrekke uitgebuit om hom tot 'n val te bring.
Net voor die val van Petrus het Jesus vir hom gesê, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie ophou nie. En as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broeders versterk. Lukas 22 vers 31 en 32. Die tyd het nou aangebreek, en die verandering in Petrus was onmiskenbaar. Die deurdringende pertinente vrae van die Here het nie een voortvarende selfgenoegsame antwoord uitgelok nie, en vanweë sy vernedering en berou, was Petrus beter as ooit tevore toegerus om 'n herder vir die kudde te wees. Die eerste taak wat Christus aan Petrus toevertrou het, nadat hy hom in die bediening herstel het, was om die lammers te laat wei. Dit was 'n werk waarin Petrus min ondervinding gehad het. Dit sou groot sorg en tederheid, geduld en volharding vereis. Dit het hom die taak opgelê om nuwe bekeerlinge te bedien, die onkundiges te onderrig, die skrifte aan hulle uit te lê en om hulle af te rig om nuttig in diens van Christus te wees. Tot sover was Petrus nog nie hiervoor toegerus nie en kon hy selfs nie die belangrikheid daarvan verstaan nie. Maar dit was die werk wat Jesus nou vir hom wou gee. Vir hierdie taak het sy eie ondervinding van lyding en berou hom nou voorberei. Voor sy val het Petrus altyd onbesonde dinge gesê in die drif van die oomblik. Hy was altyd gereed om ander op hulle foute te wys en om sy mening uit te spreek nog voordat hy 'n duidelike begrip gehad het van homself of van wat hy moes sê. Maar die bekeerde Petrus was 'n ander man. Hy het sy ou geesdrif behou, maar die genade van Christus het sy ywer getemper. Hy was nie langer voortvarend, selfversekerd en selfverhewe nie, maar bedaard, ingetoe en ontvanklik. Toe kon hy sowel die lammers as die skape van Christus se kudde laat wei. Die Heiland se handelswyse met Petrus het 'n les vir hom en vir sy broeders ingehou. Dit het hulle geleer om die oortreder met geduld, begrip en vergewende liefde te beheer. Hoewel Petrus sy Here verloon het, het Jesus se liefde vir hom nooit gewankel nie. Dieselfde soort liefde moet deur die onderherder gevoel word vir die skape en lammers wat in sy sorg gelaat word. Gedagtig aan sy eie swakheid en tekortkominge, moes Petrus die kudde net so teer behandel soos Christus hom beheer het. Christus se vraag aan Petrus was betekenisvol. Hy het op net een voorwaarde vir disippelskap en diens aangedring. Het jy my lief? Het hy gevra. Dit is die noodsaaklikste kwalifikasie. Al het Petrus al die ander besit, kon hy sonder die liefde van Christus nie 'n getroue herder oor die Here se kudde wees nie. Kennis, weldadigheid, welsprekendheid, dankbaarheid en ywer is almal hulpmiddels in die goeie werk. Maar sonder die liefde van Jesus in die hart, moet die werk van die Christenbedienaar skade ly. Jesus het alleen met Petrus gaan wandel, want daar was iets wat hy aan hom alleen wou sê. Voor sy dood het Jesus vir hom gesê, waar ek heen gaan, kan jy my nou nie volg nie, maar later sal jy my volg. Hierop het Petrus gevra, Here, waarop kan ek u nie nou volg nie? Ek sal my lewe vir u gee. Johannes 13, vers 36 en 37. Toe hy dit gesê het, het hy nog maar min besef tot watter hoogtes en dieptes Christus se voete hulle sou lei. Toe die toets kom, het Petrus gefaal, maar hy sou weer die geleentheid kry om sy liefde vir Christus te bewys. Om hom krag te gee vir die laaste groot toets van sy geloof, het die Heiland sy toekoms aan hom blootgelê. Hy het hom vertel dat nadat hy 'n nuttige lewe gelei het, wanneer die ouderdom sy kragte sou uitput, hy sy Here inderdaad sou volg. Jesus het gesê, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en 'n ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. So het Jesus aan Petrus te kenne gegee, presies hoe hy sou sterf. Hy het selfs die uitstrek van sy hande aan die kruis voorspel.
Weer het hy vir sy disipel gesê, volg my. Die openbaring het Petrus nie ontmoedig nie. Hy was gewillig om enige dood vir sy Here te trotseer. Sover het Petrus Christus na die vlees geken, soos baie hom nou ken. Maar hy sou nie meer so beperk word nie. Hy het hom nie meer geken, soos hy hom geken het in hul omgang as mens tot mens nie. Hy het hom liefgehad as mens, as 'n leraar uit die hemel, en nou het hy hom as God liefgehad. Hy het die les geleer dat Christus vir hom alles en in alles is. Nou was hy bereid om deel te hê aan sy Here se opoffering. Toe hy eindelik gekruisig is hy op sy eie versoek onderstebo gekruisig. Hy het gevoel dat die eer te groot sou wees om te ly soos sy meester gelei het. Vir Petrus was die woorde, volg my, vol onderrig. Nie net vir sy dood nie, maar vir elke stap van sy lewe is die les gegee. Tot dusver was Petrus geneig om onafhanklik op te tree. Hy het planne probeer beraam vir die werk van God, pleks van te wag om God se plan te volg. Maar hy kon niks bereik deur die Here vooruit te loop nie. Jesus beveel hom, volg my. Moenie voor my uithardloop nie, dan sal jy nie alleen teen die leer van Satan hoef te veg nie. Laat my voorgaan, dan sal die vyand jou nie oorweldig nie. Toe Petrus langs Jesus loop, sien hy dat Johannes volg. Hy het skielik verlang om ook sy toekoms te weet, en toe vra hy vir Jesus, Here, maar wat van hom? Jesus antwoord hom, as ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my? Petrus moes geweet het dat sy Here alles aan hom sou openbaar wat vir hom goed is om te weet. Dit is elkeen se plig om Christus te volg, sonder om hom te veel te bekommer oor die werk wat ander gegee word. Deur van Johannes te sê, as ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, het Jesus geen versekering gegee dat hierdie disipel sou leef tot met Jesus se wederkoms nie. Hy het maar net sy eie oppergesag gedemonstreer, en dat selfs al sou hy wil dat dit so moet wees, dit Petrus se werk geensins sou raak nie. Die toekoms van sowel Johannes as Petrus was in die hande van hulle Here. Om hom gehoorsaam te volg was die plig wat van elkeen vereis is. Hoeveel is vandag soos Petrus? Hulle stel belang in ander se sake en is gretig om te weet wat hul plig is terwyl hulle gevaar loop om hul eie te verwaarloos. Ons taak is om na Christus op te sien en hom te volg. Ons sal foute in ander se lewens en gebreke in hulle karakter sien. Die mens gaan mank aan gebreke, maar in Christus sal ons volmaaktheid vind. Deur na hom op te sien, sal ons vernuwe word. Johannes het baie oud geword. Hy het die verwoesting van Jerusalem en die vernietiging van die sierlike tempel gesien, 'n simbool van die uiteindelike verwoesting van die wêreld. Tot aan die einde van sy dae het Johannes sy Here getrou gevolg. Die kern van sy getuienis was: Geliefdes, laat ons mekaar lief hê. Hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. 1 Johannes 4 vers 7 en 16. Petrus is tot die apostelskap herstel, maar die eer en gesag wat hy van Christus ontvang het hom geen oppergesag oor sy broeders gegee nie. Dit het Christus duidelik gestel, toe hy geantwoord het op Petrus se vraag, Here, maar wat van hom? Hy het gesê, wat gaan dit jou aan? Volg jy my? Petrus is nie as hoof van die kerk vereer nie. Die guns wat Christus hom bewys het, deur hom sy afvalligheid te vergewe en om die taak op te dra om die kudde te laat wy, en Petrus se eie getrouheid as navolger van Christus, het die vertroue van sy broeders gewen. Hy het baie invloed in die kerk gehad, maar die les wat Christus hom by die see van Galilea geleer het Petrus lewenslang onthou. Deur die Heilige Gees het hy aan die kerke geskryf. Ek vermaan die ouderlinge onder julle, ek wat 'n mede-ouderling en getuie van die lyding van Christus is, wat ook 'n deelgenoot is van die heerlikheid wat geopenbaar sal word. Hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is, nie uit dwang nie,
maar gewilliglik, nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid, ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperherder verskyn, sal julle die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. 1 Petrus 5 vers 1 tot 4.